Baie welkom by dag 9 van die Rooi Tou Dagstudies. Vandag se titel is God gebruik doodgewone mense vir sy doel. In die verhaal van Ragab lees ons dat God feilbare mense vir sy doel gebruik. Die Bybel het baie ander voorbeelde waar God mense met groot tekortkominge gebruik het om sy heerlikheid te openbaar. So God verwag nie van ons, en wat ons sien in hierdie stukkies, om volmaak te wees nie, maar hy soek gewillige en gelowige mense, mense wat op hom vertrou. Vat byvoorbeeld Moses. Moses was nie welsprekend nie, maar God het hom gebruik om die Israeliete uit Egipte te lei en wonderwerke te doen. Gideon aan die ander kant weer was bang gewees en het homself as baie onbelangrik beskou, maar tog het God hom gekies om Israel te red en sy krag deur 'n klein leer te openbaar. Petrus weer aan die ander kant het altyd meer gepraat voor hy gedink het en het Jesus ook 3 keer verloon, maar is uiteindelik herstel en weer as 'n belangrike apostel in die Nuwe Testament gebruik. Net so Paulus, wat 'n groot fariseer was, maar wat gedink het hy doen God se wil deur die Christene te vervolg, het God verander en kom red en groot sendingwerk in die eerste eeu te doen. Hierdie voorbeelde wys vir ons en herinner ons dat God nie op ons foute en swakhede fokus nie, maar juist dit gebruik om ons te verander en om sy krag te openbaar daardeur. God verwag nie van jou volmaaktheid nie. Hy wil hê ons moet op hom vertrou. So wanneer ons swak is, kan ons weet dat God se krag in ons werk. Paulus beklemtoon dat God se genade genoeg is en sy krag werk wanneer ons swak is. Ons lees dit in 2 Korintiërs 12 vers 9. Ons moet ons feilbaarheid na God toe bring en hom toelaat om in ons en deur ons te werk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons as feilbare mense roep en gebruik om U wonderwerkende krag te openbaar. Ek bring my swakhede, foute en onsekerhede na U toe en vra dat U my sal gebruik net soos ek is. Werk deur my om U doelwitte te bereik en U heerlikheid te wys. Gee my geloof en moed om altyd beskikbaar te wees vir U wil. Amen.